Nou ek wil net dit duidelik hier stel. As ons praat van 'n lewensbeginsel wat vir ons kan help om die lewe beter te hanteer, dan praat ek nie net daarvan dat jy dit moet glo en dan sit en net dankbaar wees heeltyd nie. Dis hoekom positive thinking werk nie. Anders kan almal net by die huis gesit het en gesien het hoe die miljoene inkom. Nee, dis hoekom ek praat van creative thinking. Daar's 'n vaste beginsel wat 'n verskil kan maak, maar daar's verantwoordelikheid, daar's dissipline, daar's aksie in lyn met daai dissipline wat ons in ons lewe moet neem. So met ander woorde, hierdie dankbaarheid waarna ons moet stap, is juis 'n aksie wat ons moet doen in elke situasie, 'n keuse. Nou sê hy: wees dankbaar, celebrate die koninkryk van God wat in jou is. Nou luister mooi. Die koninkryk van God is nie die hemel nie. Dit praat van die volheid van die godheid wat reeds binne jou is. Dit is waaroor ek en jy moet opgewonde wees. Ons kyk môre verder.